Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenkings. Ek glo en vertrou jy gaan 'n goeie, rustige, lekker Saterdag hê. Nou ons het hierdie hele week gekyk na die nuwe lewe as gevolg van die opstanding van Jesus uit die dood uit. En hier in Petrus se lewe waar Jesus hom vra, "Het jy my lief?" Kom ons kyk saam Johannes 21 vanaf vers 17. Hy sê, Jesus vra hom die derde keer, "Simon, seun van Johannes, het jy my lief?" Petrus het bedroef geword omdat Jesus hom 'n derde keer gevra het, "Het jy my lief?" En hy antwoord hom, "Here, U weet alles. U weet dat ek U liefhet." Hy sê toe vir hom, "Laat my skape wei. Dit verseker ek jou, toe jy jonger was, het jy self jou klere vasgemaak en gegaan waar jy wil. Maar wanneer jy oud is, sal jy jou hande uitsteek en iemand anders sal jou vasmaak en jou bring waar jy nie wil wees nie." Dit het Jesus gesê en daarmee aangedui deur watter soort dood Petrus God sou verheerlik. Daarna sê hy vir hom, "Volg my." Ek dink iets wat uitstaan in hierdie gedeelte is daai drie keer wat Jesus vir hom sê, "Het jy my lief?" en die opdrag, "Volg my." Dis iets van 'n versoening van die nuwe lewe. Ten spyte van die feit dat Petrus Jesus driemaal verloon het, kom Jesus en hy sê, "Driemaal het jy my lief." Hy kom bevestig vir Petrus, die drie keer wat jy my verloon het, vergewe ek jou. Dis reg, dis oukei met my en jou. Het jy my lief? Ek wil aangaan en ek wil hê jy moet my volg. Jy dink dalk jy kan nie 'n volgeling van Jesus wees nie. Jy dink dalk jy het te veel sonde gedoen. Jesus kom in hierdie week van herstel, van die opstanding, kom hy by jou en hy sê, "Het jy my lief? Jy kan my skape laat wei. Ek het vir jou 'n opdrag. Ek het vir jou 'n doel. Kom volg my. Ek vergewe jou." Wil jy nie in hierdie vergifnis leef, in hierdie liefde leef, waar hy die verlede wegvat en vir jou sê, jou lewe is nuut. Ek het uit die dood uit opgestaan. Volg my. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, dankie vir die nuwe lewe wat ons kan geniet. Die ou dinge is verby. My sonde is vergewe. Ek kan U volg en U het vir my 'n opdrag. U het vir my 'n werk, U het vir my 'n doel. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen.